Ons het 5 items hanteer, waarvan 2 vir my krities belangrik was. Een van hulle was die uitstaande versekeringseise teenoor dit binne in die departement. Dit was skokkend dat daar wel eise is wat al van 2021 af nie afgehandel is nie. Ons het ook gevra dat daar verslag kom na die komitee toe elke liewe maand wat ons komiteevergadering het, om te sien wat die vordering tans is en wat die departement tans doen om dit aan te spreek. Die tweede belangrike punt was oor die huur ooreenkomste van die agriparke binne die metro. Ongelukkig is hierdie verslag nie waarvoor ons gevra het nie. Dit is 'n gekopieerde verslag wat ons nou al vir die 4de keer ontvang het. Daar was versoeke op die komitee dat ons 'n ander verslag aanvra en hierdie verslag goedkeur. Ek kan ongelukkig nie 'n so gekopieerde verslag wat ons al 4 keer gekry het goedkeur nie. Daarom het ek my teenstem laat aanteken teen hierdie verslag. Dan tweedens, die MMC's was ook in die vergadering teenwoordig. Ons waardeer hulle teenwoordigheid. Dit is min dat ons die MMC's by 'n oorsigvergadering sien. Ek het ook hierdie vraag gevra aan die voorsitter en die MMC om asseblief vir ons duidelikheid te gee oor hierdie huuruitkomste. Die MMC het gepraat oor 'n wye situasie oor die hele stad en onder andere genoem dat 96% van die huurders blanke mans is en dat dit sal moet verander. Ongelukkig het dit niks met die verslag uit te waai nie. En in elk geval sal die VF+ se teenstaan. Die VF+ is teen enigiets wat te doen het met ras of geslags voortrekking, en daarom sal ons dit teenstaan waar ons kan, maar dit sal in die groepseiendomme departement wees en ook raad toe kom waar ons dit ook sal teenstaan. Dankie.